Goeiedag, ek is Gerrit Engelbreg, Pannerse landboukundige in die Oostelike Hoëveld, maar ook die Warm Bosveld besproeiingsarea. Ek staan vandag in 'n koringland wat hier op die Helmas geplant is met die doel om siektes te evalueer, maar ons het ook 'n klomp cultivarproewe geplant in die Bosveld wat ons doel is om ons huidige reeks te vergelyk met ons nuwe goeder sowel as die van die kompetisie. Moet sê ek is baie opgewonde oor ons koringreeks. Ek dink ons is die sterkste pakket in die veld en ons nuwe goeders lyk net soveel beter. Maar hierdie koringkies is wel baie klein, hulle is baie laat aangeplant. Dit was die doel van die proef om die siektes te evalueer. Meeste van ons produsente in die noorde se koring is reeds in die pypstadium op pad vlagbaar toe. Ons het hierdie seisoen baie vrae gekry oor wat is die waterbehoefte of hoe bestuur ek die water op my koring. En ek wil hierdie opsomming basies met julle deel. Eerstens, dis die beste om met 'n nat profiel te begin. Ons weet dit is nie altyd moontlik nie, want jou vorige gewas is jy natuurlik die grond uitgedroog om gestroop te kry, want jy vinnig gekrap en geplant en daarom begin jy gewoonlik met 'n droë profiel. Meeste van ons produsente begin dan met 'n 30 tot 'n 50 mm water om goed deernat te maak en daarna om net op te top vir optimale ontkieming. Daarna, soos wat die plant groei, hou ons by met die water. Wat jy wil bereik is basies dat jy net die grondprofiel nat het onder die wortels. 'N wortel gaan nie noodwendig in droë grond ingroei op soek na water nie, veral nie as dit bo nat is nie. So jy moet daai profiel aan die onderkant nat hou sodat jy wortels kan deurstoot en so ook jou reserve bou. Soos wat die koring dan vegetatief groei, skep jy dan 'n buffer van jou water. En hierdie stadium wat hy nou in die pyp ingaan, na dit is dit vlagblaar, aarverskyning, blom, graanvol, daai se kritiese tyd. So in daai tyd wil ons genoeg buffer opgebou het onder in die wortelsone sodat ons nie 'n probleem het met 'n watertekort nie. So daai stadium is baie krities en hou ons nou maar daarby. Dan ander vraag is op watter stadium onttrek ek my water? Ons som hom vir jou so op: as 50% van jou land 50% verkleur het, die gedeelte van die halm tussen die vlagblaar en die aar, daai gedeelte vergeel het, dan onttrek ons die water of skiem ons laaste bespreek. Dit is belangrik dat daar nog steeds genoeg vog in die grond is sodat jy genoegsame vog vir die plant kan lewer. En dis hy. Sterkte vir die res van die koringseisoen.